Goeiemôre al die Parysenaars, Henning Vis van Vosloo hier op die perseel van Vosride Adventures in die hartjie van die koepel. Ag, Woensdagoggend, dag voor die lang naweek gaan begin. Kom ons kyk wat gebeur. Kyk hierdie lekker missie in die agtergrond. Sien hy is vandag, begin sommer met die weer. Maksimum 22, minimum 5. Huidiglik is hy so 4 grade volgens die meters en goeters. So dit is koud, die winter is hier. Een van die dae begin ons twee kortbroeke aan te trek, ons boere en goeters. Maar ja, ons wag maar van daai dag. Ek dink van die eerste af is dit mos nou winter, dan is dit koud. So ja, so ek sê maksimum 22, minimum 5 vandag en 'n laatmiddag. Ek praat hier van 4 uur, 5 uur se kant, praat hulle van 'n paar druppels wat dalk miskien gaan val. So kom ons kyk of dit sal gebeur. Dan op die rivier, Braads het laat weet, hulle is so 30 kubieke meters per sekonde gisteraand. Ek kyk vanoggend op ons Woodlands update en goeders, hy is so 88 cubes daar op die oomblik. So hy is nog besig om te sak, sal seker eers later vanmiddag weer begin laer raak hier by ons. Dan Vaaldam vanoggend 105%. So daai invloei van oor die 200 kubieke meters per sekonde wat inkom, het die dam nou opgevat na 105% toe. So ja, ons sal seker weer vandag hoor of Vaaldam weer gaan oopmaak. Ek sien hy probleem is nog steeds nie reg nie, want hulle laat nog steeds 5 cubes uit. So as ons dit weet, weet ons die valves is toe. Hulle werk nie, so hulle gaan seker teen weer 'n sluis moet trek om dan weer op te vul tot so Vrydag se kant om weer te laat sak. So dit gaan weer 'n rollercoaster wees die naweek. Ons hoop regtig die probleem word uitgesorteer by die Vaaldam, maar ons hoor maar niks nie, jong. Word maar so tussen die, hoe sê dis, tussen die boom en die bas gehou. So ja. Wat gebeur is, dis winter mense, die winter is hier. So onthou, jou visse gaan baie minder stadiger begin byt, maar dit gaan groter, ordentliker vis wees wat eerder die lyn gaan vat in plaas van die kleintjies. So nou moet 'n ou mooi kyk na jou dipsou wat jy opsit. Jy gaan baie, baie minder moet begin opsit. Druppels praat ek van en nie meer strome nie, soos ek het gooi. Kyk, myne lyk soos 'n roomys as ek dips oor my bol gooi en goedjies. So klein bietjie begin gooi, kleiner asies ook, en dan ook, dan meeste van die spesie ouens hou van die winter, want dan kan hulle mooi stokke lekker lê. Groot visse is aktief, babers raak stil, so die babers gaan ook nie so my elke 5 minute jou lyn vat nie. Jy gaan nog steeds babers kry, gaan net baie stadiger nou wees. So onthou in die winter, moenie jou visstokke wegpak nie, vang nog steeds vis. Dit is nie daai ou mens ding van die manne met die R en die sonder die R en al daai tipe van goed nie. Dit tel nie in visvang. Al wat gebeur is net wintermaande stadiger byt, maar groter vis. So dit is ook voorheen ook al gesê. Sort hulle net uit, kry jou kol gebou en dan klein bietjie dip op jou bols en goeters en dan ja, dit is die maklikste manier om dan die goeters te kry. Wees maar net geduldig, dis al. Visse sal kom, hulle sal nog steeds honger bly, hulle gaan nie verskriklik baie eet nie, maar as jy die regte plek gooi en die regte goedjies het, gaan jy definitief goed. Vermy die strome, ander die visse gaan nou in die diepwaters wees waar hulle nie hoef energie te verbrand nie en klomp kos hoef te eet nie, sodat hulle ook dan langer kan hou. So, probeer dit gerus, dan kyk ons môreoggend en dan praat ons vir die lang naweek se weervoorspellings en wat om te doen en hoe die rivier se voorslag gaan wees. So, mense, geniet dit. Lekker dag vir julle. Ons praat môreoggend.